Goeiemôre. Ons gaan vanmôre voort met 1 Petrus en ons staan bietjie stil weer by hoofstuk 2. Ons het gisteroggend gekyk hoe dat Petrus begin verduidelik hoe ons ambassadeurs moet wees. Gisteroggend het ons gesien hoe ons ambassadeurs moet wees in die samelewing in die algemeen. Vanoggend begin Petrus met 'n volgende gedeelte. Hy begin met meer spesifieke riglyne oor waar jy en ek ambassadeurs moet wees. Kom ons lees in 1 Petrus hoofstuk 2. Omdat die Here dit wil, moet julle julle onderwerp aan elke menslike owerheid. Of dit nou die keizer as hoogste gesag is, of die goewerneurs as sy gevolmagtigdes, wat die wat kwaad doen moet straf, maar die wat goed doen moet prys. Dit is die wil van God, dat julle deur goed te doen, 'n einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Julle is vry, maar moenie julle vryheid gebruik as dekmantel om kwaad te doen nie. Gebruik dit om God te dien. Julle moet alle mense respekteer en julle medegelowiges lief hê. Vrees God. Eer die keizer. Liefdes, vir Petrus is die toon van elke vermaning die christelike gedrag in alle verhoudinge. Wanneer Petrus vir ons kom verduidelik hoe jy en ek moet optree, dan kom sê hy vir my ook my verhoudinge moet optree. En daardie toon, daardie riglyn wat hy vir ons gee, is die bereidheid tot onderwerping ter wille van die Here. Het gaan dus nie oor onderwerping as gevolg van my swakheid nie. Het gaan nie oor onderwerping as gevolg van my vrees nie. Maar die bereidheid tot onderwerping ter wille van die Here. Dit gaan oor Christus en het gaan oor Christus alleen. Petrus begin. Hy begin hierdie vermanings of hierdie volgende gedeelte oor hoe jy en ek as ambassadeur optree. En hy kom sê, onderwerp julle aan elke menslike owerheid. Elke menslike owerheid. Elke regering, elke gesagstruktuur. Nou is interessant dat hy die term gebruik, menslike owerheid. Maar ons moet besef dat wanneer Petrus praat van menslike owerheid, beteken dit nie dat 'n mens dit daar gestel het nie. God alleen is by magte om te kan skep. God alleen is by magte om 'n gesag daar te stel. Daarom moet ons eerder hierdie vertaal as onderwerp julle aan elke owerheid wat God geskep het ter wille van die mens. En ja, ook die owerheid waaronder jy en ek onsself bevind. Ons moet onthou, die lesers met wie Petrus praat, was in 'n tyd waar die staatshoof of die keizer of wie hy ook al was, heel dikwels vereer is as godheid. En ons sien dit vandag nog steeds. Ons sien dit nog steeds in lande waar die ou mitologiese godsdienste beoefen word. Maar Petrus se woorde kom en dit ruk as ware die grond onder hierdie standpunt uit. Want Petrus kom sê, die keizer en die koning is maar net mense. Die keizer en die koning is maar net skepsele van God. Hy het hulle gemaak. Hy is die een wat die gesag daar gestel het en julle moet julle onderwerp omdat God hulle daar gestel. Vir sy lesers sê hy, die God wat jy en ek aanbid, het hierdie owerheid bo jou geplaas. En dit is die wil van die Here. Nou kom die vraag, sommer vroeg vanmôre aan jou en my, is jy en ek bereid om onsself aan 'n owerheid te onderwerp? Want ons word so moeg vir onreg, ons word so moeg
bedrog, wat ons in opstand wil kom. Petrus kom sê vir oggend, gaan nie om wat jy en ek wil nie. Het gaan nie oor of dit vir ons gemakkelijk is, en of ons daarvan hou die te gaan, oor die uitvoering van die wil van die Here. Petrus se lesers is onderwerp aan kwaadpraterij, ons het vroeger in die week daaroor gepraat. Petrus se lesers is onderwerp aan allerhande valse beskuldigings. Maar hy kom sê vir hulle, as julle die dag voor 'n regbank moet verskyn, lewe so dat julle gedrag as feit erken moet word. Daar moet gesê word, maar hulle het nie in opstand gekom nie, hulle was gehoorsaam. Nou kom ons as gelowiges in hierdie argument hoor ons baie, maar ons is dan vry in Christus. Paulus het dan geleer dat die mens deur Christus vrygemaak word. Hoekom moet ek my dan nou aan hierdie owerheid waarmee ek nie saamstem nie en wat vol bedrog is, hoekom moet ek my aan hulle onderwerp? Wat beteken my vryheid dan vir my prakties? Petrus kom en hy kom antwoord hierdie dilemma. Hy kom sê vir ons dat vryheid, jou en my vryheid, kom tot volwassenheid en gehoorsaamheid. Ja, onder leiding van die Gees kom leer Petrus ons, ware vryheid is vryheid tot diens. Die vryheid in Christus is vryheid tot diensbaarheid aan Christus. Dit beteken jy en ek getuig van Christus deur ons gehoorsaamheid aan die owerheid. Maar dit is moeilik, jy en ek sien wat aangaan in ons land, jy en ek sien wat aangaan in die wereld, jy en ek vraag dalk dikwels die vraag, maar moet ek regtig? Here kom sê vir ons, in monde van Petrus, julle moet allemaal eer, die laaste vers het ons gelees het, is jy bereid om aan elke mens die eer te gee wat om toekom, ongeacht wie of wat hy is, is jy bereid om te erken dat die Here God, die owerheid wat oor jou gestel is, die gesag wat oor jou gestel is, daar gestel het. Want wanneer jy bereid is om dit te doen, wanneer jy in daar die richting glo, en leef, dan doen jy die wil van God. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemelvader, Here, vanoggend praat u deur die woord hart met ons. En ja, ek moet erken, Here, in my menswees, wonder ek so dikwels of ek 'n owerheid moet gehoorsaam. In my mens wees, wonder ek so dikwels, Here, waarom moet ek luister as daar onreg en oneerlikheid is, maar in die woord het u vir ons kom sê, u het elke gesag daar gestel, en ons moet hulle eer. Dankie dat u in die woord ons kom lei, dankie dat u in die woord ons kom leer, dankie dat u wil en u wese aan ons kom openbaar. En ja, in hierdie dag as God van orde, gee Here dat ons deur u genade, deur die krag van die Gees in ons, onsself aan die owerheid sal onderwerp. Gee Here dat ons optrede teenoor die owerheid getuienis sal wees, Here Jesus, van u genade en die grootheid en die liefde, u wat self u self onderwerp het aan 'n owerheid wat u misken het. Leer ons, Here, leer ons om ook so
onderdanig te wees. Onderdanig aan een overheid wat u daar gestel het. Daarom, Heere, gehoorzaam aan u. Dank je dat ons hierdie dag kan ingaan met te weten wie ook al voorloop is door u daar geplaas. Ons kan maar net vertrouwen. In Jezus naam bid ons dit. Amen. Sing vanoggend saam Psalm 128 vers 1, vers 2, vers 3 en vers 4. Dus mag vandag vir julle een geseende dag wees. Nou werk hy weer. Mag as dag vir julle een geseende dag wees. Ons gaan môre oggend stilstaan by hoe om ambassadeurs te wees in ons werksituasie. Wanneer Petrus praat oor slawe en eienaars. So ons kan gaan lees en ons gaan môre oggend saam lees 1 Petrus 2 vers 18 tot 25. Sien mekaar môre oggend om 6:00 weer vir ons oggend gedenkings.